Goeienaand, baie hartlik welkom by ons weeklikse uitsending hier op Kruiskyk. Baie dankie dat jy ingeskakel is. Dis ons voorreg om vanaand jou weer te kan bedien met die woord van die Here. En is altyd 'n voorreg om Jesus Christus se navolger te wees. En ek wil jou vanaand weer opnuut aanmoedig. Onthou, hier loop ons se pad elke dag met Jesus. En wat 'n voorreg om vanaand te weet dat Jesus Christus is ons koning. Ek gaan vra dat ons gaan begin om saam te bid en daarna gaan ons die Here vertrou vir sy woord. Kom ons bid saam. Here, wat 'n wonderlike voorreg om vanaand opnuut te kan weet dat U is koning. Ons wil U opnuut kom verklaar dat Jesus Christus die koning van ons lewe is. Ons wil opnuut kom verklaar dat Jesus Christus is die een wat voorloop en ons is die wat agterna kom. Ons is sy navolgers, sy disippels, mense wat in sy voetspore trap. Word verheerlik, Here, is my gebed in Jesus naam. Amen. Ons krag word meer as ons wag, op die Here ons wag. Op die Here ons wag, op die Heer. Ons krag word meer as ons wag, op die Here ons wag. Op die Here ons wag, op die Heer ons God. Hy heers vir ewig, ons hoop, ons sterk. Ons wag op die Here, ons wag op die Here, ons wag op die Heer. Ons krag word meer as ons wag op die Here, ons wag op die Here, ons wag op die Heer ons God. Hy heers vir ewig, ons hoop, ons sterke. Vanaand met u praat oor Jesus Christus as koning.
Maar as ons praat van Jesus Christus as koning, moet ons erken dat Jesus is anders koning as enige ander. En kom ons lees saam uit die woord van die Here en wel uit Johannes hoofstuk 18 vanaf vers 36. Hoor wat sê die woord. Hy sê, Jesus antwoord, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Wat 'n indrukwekkende verklaring. Jesus is koning, maar hy's anders koning as dit wat ons gewoond is om te ken. Dat God eendag 'n baie spesiale koning vir Israel en vir die wêreld sou gee, is van eeue af, voor Jesus se geboorte al baie duidelik. As ons na die Ou Testament kyk, dan sien ons, as Jakob op sy sterfbed sy 12 seuns seën, dan praat hy al oor die heerser wat uit die nasate kom van Juda, sy seun, en aan wie die volke hulle gaan onderwerp. En die hele Ou Testament is vol van voorspellings, eintlik vol profeseë van hierdie koning wat sou moet kom. Om maar net twee voorbeelde te noem, dink maar aan Psalm 2. En Psalm 2 sing van Jesus as die seun van God, die koning wat gesalf sou word, en aan wie al die volke aan die hele aarde hulle self moet onderwerp. En Jesus Jesaja profeteer daar in die begin van Jesaja van hierdie kind wat vir ons gebore sou word, wat genoem word Vredevors en wat van ewigheid met reg en geregtigheid sou regeer. En as Jesus dan kom, is dit van die begin af baie duidelik dat hy 'n koningsfiguur is. Die engel wat na Maria toe gekom het en vir haar kom sê dat Jesus sou gebore word, het ook vir haar gesê dat hy Here God is en dat hy op 'n troon is en dat sy naam Jesus sal wees. Van sy voorvader Dawid af was dit geprofeteer dat hy as koning sal heers tot in ewigheid. Toe hy klaar gebore is, het die wyse manne van die ooste af daar ingekom in Jerusalem en hulle het kom vra, waar is hy wat koning van die Jode genoem is? Waar is hy gebore? Onthou u dat hy na sy doop met die Heilige Gees gesalf is, met die salwing waarvan die salwing van profete en hoëpriesters en konings met salfolie in die Ou Testament gesalf was. Dit was alles al 'n bewys dat hy anders koning sou wees. Dit is ook 'n openlike bewys dat hy aangestel is met die Heilige Gees om te heers as koning, anders as ander konings. En ook wanneer ons kyk na sy kruisiging en na sy opstanding, na die hemelvaart, dan word daar vir ons gewys dat hy is koning. Hy het byvoorbeeld net voor sy hemelvaart vir sy apostels gesê, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Dis mos koningstaal wat so praat. Die en in Openbaring word hy meer as een keer koning van die konings genoem. Van Genesis tot Openbaring word daar vir ons gewys dat die Messias, Jesus Christus, ook koning is, die hoogste koning van alle tye. Maar sy koningskap is geheel en al anders. Sy koningskap is anders as die ander konings wat voor hom amptelike aardse konings was. Dis was Jesus, wanneer hy voor Pilatus verskyn, dan kom hy en hy sê, en hy word verhoor en hy word ondervra. Die Jode, soos wat ons lees in Lukas 23, het by Jesus vir Pilatus gesê en hom aangekla dat hy 'n aardse soort koning is en dat daar hy probeer om die bestaande koninkryke en regerings te bedreig. Hulle het gesê, ons het bevind dat hierdie man ons volk besig is om op te hits, dat hy hulle belet om aan die keiser belasting te betaal en dat hy beweer dat hy die Christus, die koning is. En nou konfronteer Pilatus Jesus met hierdie beskuldiging. Is dit waar dat jy koning is?
Jesus ontken dit glad nie, dat hy die koning is nie. Maar hy het gesê, dis duidelik dat sy koninkryk, wanneer ons in ons skrifgedeelte kyk, sy koninkryk is anders as gewone aardse koninkryk. Hy is nie koning in 'n politieke sin, soos wat die Jode hom beskuldig nie, soos wat Pilatus waarskynlik met sy vraag bedoel het nie. As Jesus sê hy is koning, dan bedoel hy sy koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. En dit kom nie van hierdie wêreld af nie, en het word ook nie, en het werk nie soos 'n aardse koninkryk werk nie. Dis wel hierdie wêreld, hy is wel in hierdie wêreld, ja, maar hy is nie van hierdie wêreld nie. 'N duidelike bewys daarvan, sê Jesus, is dat sy mense nie geveg het om hom uit die hande van die Jode te hou nie. In enige aardse koninkryk is die veiligheid van die regeringshoof 'n saak van die hoogste prioriteit. En daar sal tot die uiterste toe gegaan word om hom te beskerm met mag en wapens en seker te maak dat die koning veilig is. Maar in Jesus se koninkryk is daar geen geveg toe die koning gevange geneem word nie. Die een apostel wat nog sy swaard wou gebruik, Petrus, is onmiddellik deur die Here Jesus daaroor bestraf. Jesus is koning, maar hy is op 'n ander manier koning as wat aan ons gewoond is. Sy koninkryk is anders. Waarin is dit anders, mag jy vanaand vra? Byvoorbeeld, in die volgende 3 gedeeltes wat ons nou gaan uitlig op die skrif, gaan ons sien. En die eerste is dat Jesus is 'n ewige koning. Hierdie koning gaan nooit sterf nie. Hy kan nie sterf nie. Hierdie koning gaan nooit onttroon word nie, want hy kan nie onttroon word nie. Hierdie koning gaan nooit uitgestem word nie, want daar word nie vir hom gestem as koning nie. Hy is in elk geval nie deur 'n verkiesing koning gemaak nie, maar deur goddelike aanstelling, deur die salwing van die Heilige Gees. En watter burger van sy koningskap en sy koninkryk sou ooit hierdie koning van volmaakte liefde en genade wou uitstem? Nee, hierdie koninkryk is 'n ewige koninkryk. En hierdie koninkryk gaan daar nooit 'n regeringsverandering wees nie. Veral nie met die onstabiliteit en die onsekerheid en die veranderings wat in mense se lewens dit veroorsaak nie. Daar's baie keer allerhande Bybelse debatte oor in Bybelgetroue kerke, maar daar was nog nooit 'n debat oor 'n leiersopvolging van Jesus nie. Deur alles wat nog in hierdie wêreld gaan gebeur en wat nog vir God se kinders voorlê, gaan Jesus Christus altyd koning wees. En in die tweede plek, sy koningskap is anders. Wat sy koningskap anders maak, is dat hy deur sy woord en deur sy gees regeer. In hierdie koning se boek is daar al die inligting oor hom, oor sy koninkryk, wat ons nodig het, saam met al sy goddelike beloftes, saam met die aansporing, saam met die opdragte, saam met al die waarskuwings. En hierdie koning stuur sy Heilige Gees. Man, die Heilige Gees in mense se lewens in, wat in hulle harte so verander, dat hulle die inligting en die beloftes van sy woord onvoorwaardelik glo en sy opdragte onvoorwaardelik uitvoer. Aardse konings maak ook beloftes, maar baie min van hulle beloftes word ooit uitgevoer. Baie van hulle beloftes wat hulle wel uitvoer, beteken maar min vir die mense. Die aardse konings maak ook wette wat nie naaste by regverdig en wys is soos in Jesus se koninkryk nie. Maar hulle kan nie mense se harte bewerk dat mense hulle wette wil gehoorsaam nie. En daarom moet hulle mense dwing om hulle te gehoorsaam deur te gebruik te maak van die polisie en die weermag en traangas en rubberkoels
en regtekoels met die howe en die regters en boetes en tronke en so kan ons aangaan. Maar wanneer ons kyk na Jesus se koninkryk, wil ons hom gehoorsaam en ons wil graag ons harte aan hom gee en ons wil gehoorsaam wees aan dit wat hy van ons vra. Ons sien dat Jesus as koning ook reageer deur sy woord en deur sy gees. Hierdie twee werk saam. Die woord van God sonder die Heilige Gees wat ons nie kan sien nie, is soos 'n boek wat ons nie kan lees nie. So ons moet besef dat die Heilige Gees en die Woord, hierdie twee werk saam. 'N mens wat nie wedergebore is nie, wat nie Jesus koning van sy lewe gemaak het nie, kan die Bybel hoeveel keer oor en oor en oor lees, maar jy gaan nie verstaan wat daar staan nie. Net so wil die Here met ons praat, deur die Heilige Gees met die woord wat in ons werk. Die woord is tog die woorde wat die Gees vir ons gee. As jy die Heilige Gees sonder die woord wil laat werk, gaan die wêreld te die mekaar storie wees en ons gaan elkeen net sê wat ons wil. Maar wanneer ons deur die Heilige Gees gelei word, gee hy vir ons inspraak binne in die woord van God. Maar wat die Gees vir ons wil sê, sê hy vir ons dan deur die woord. Christus regeer met sy woord en met sy Gees. So ons sien dat Jesus Christus regeer nie met swak wette en leë beloftes en met gewapende magte nie, maar hy regeer met sy woord. Die volmaakte wette, die betroubare beloftes en deur die Heilige Gees wat jou in jou hart die waarheid laat instel. En die derde manier waarin sy koningskap radikaal van ander verskil, is dat hy by ons verlossing, wat hy vir ons bewerkstellig het, daardie verlossing beskerm hy en bewaar hy. U weet, van watter verlossing praat ons nou? Dat ons verlos is van die straf van God. Dat ons, wat nie een van God se wette behoorlik gehou het nie, en verdien het om die strengste straf moontlik te kry. Daarvan is ons vrygespreek, omdat die Here Jesus die straf klaar vir ons gedra het. En die verlossing wat daarin bestaan, dat elkeen wat regtig glo dat die Here Jesus dit vir ons gedoen het, se sondes is vergewe. En hulle gaan die ewige lewe kry by hierdie verlossing, beskerm en bewaar Jesus ons. Weet julle wat? Gewone aardse konings en regeerders se regering is daarop gemik om die onderdanes se aardse welstand, 'n welstand en welsyn te beskerm. Om dit die landsaake so te reël dat die landsekonomie goed gaan en dat die mense werk het om te doen ensovoorts ensovoorts. Maar die ware koning Jesus Christus se grootste saak is nie ons tydelike aardse voordeel nie, maar ons saligheid, ons ewige geluk en daarin wat daarin bestaan dat ons kinders van God kan wees en vir altyd saam met hom kan lewe. Jesus het tog self gesê in Johannes 10 vers 10, hy het gekom om vir ons lewe en lewe in oorvloed te gee. Hy kan vir ons al die aardse en stoffelike voorspoed en veiligheid gee wat ons nodig het. Maar weet julle wat? Hy gee vir ons baie keers nie altyd alles wat ons wil hê nie. Partykeer terwille van ons eie saligheid, terwille van dit wat in ons lewe ons sou benadeel, is hy partykeer besig om sekere goed nie dadelik vir ons te gee nie. En is baie makliker en baie beter vir ons dat die Here partykeer tydelik iets wegvat sodat ek en jy verlos kan word. Verlos van hierdie aardse lewe en kan streef na ewige saligheid waar ons al die gawes van God vir siel, liggaam volmaak sal hê en dit altyd kan geniet. Wat 'n voorreg dat om vanaand te weet dat Jesus alles ten goede vir ons
laat meewerk. Jesus is koning, hy is koning, wat ewig verlossing gee, en dan sorg hy dat nie een van sy mense ooit daarvan beroof sal word nie. Hy is 'n anderse koning, hy is 'n ewige koning, hy regeer om met sy gees en met sy woord met ons te praat, en hy maak sy mense salig. Wat is aardse konings in vergelyking met hierdie koning van konings? Die beste van hierdie aardse konings is nie naast en by, nie eers so bietjie soos ons God en ons koning nie. Hy is ons ware koning, die eintlike koning wat God vir hierdie wêreld gegee het. Ek wil graag afsluit en het van toepassing maak, ook op ons lewe. As u aan Jesus Christus dink, moet u nie net dink aan hom as een of ander groot, hoogste profeet of 'n indrukwekkende leraar nie. As ons die enigste werklike gedagte van Jesus wil hê, moet ons nie net aan hom dink as een of ander groot hoëpriester nie, maar ons moet ook aan hom dink as koning. Maar u mag nie aan hom dink as 'n aardse koning nie. U mag nie aan hom dink as een of 'n koning wat hier op aarde net regeer nie. Weet jy wat? Hy's beter as enige ander aardse koning. En as jy by hom as aardse koning aan hom so dink, dan gaan daar vrae wees op aarde van al jou swaar kry, die moeilike omstandighede. Hoekom nou? Hoekom met my? Hoekom in hierdie situasie? Luister, dan gaan 'n klomp goed wees wat jou beginne pla. Maar hy is koning van 'n ander soort koninkryk. Sy siening van jou is meer as hierdie aardse en tydelike bestel. Hy regeer oor ons deur sy woord in ons hand te gee en deur sy gees in ons harte en ons so te begelei na hierdie ewige bestemming waartoe ek en jy op pad is, en na daardie lewe toe waarvan ons aardse bestaan maar nou eintlik die kleinste, die geringste, die klein inleidingkie is. Luister, Jesus Christus is koning, en hy is koning van jou hart, hy is koning van jou lewe, hy is ook koning van jou gebede. En kom, ons gaan vanaand die Here kroon as koning van ons lewe. Net daar wees, maak jou oë vir 'n oomblik toe en sê vir die Here: Here, ek kroon u as koning. U is meer as net 'n tydelike koning. U is meer as net 'n aardse koning. U is vir ewig koning. En u heers deur u woord en deur u gees. U heers deur u gees wat ons vrymaak, ons verlos, ons u kind maak. Dankie Here dat u vanaand in elkeen se lewe op nuut daardie verwagting plaas dat Jesus Christus koning is. Word verheerlik in dit wat u in hulle lewe doen, in Jesus Christus naam. Amen. Mag die Here jou seën. Mag jy in hierdie week beleef dat Jesus Christus is koning. Amen. Ons hoop, ons sterker Yes.
second, so don't go running in this world. Darkness all around. Run to God, run to God. Your only safe place. Running in this world. Darkness all around. Run to God, run to God. Your only safe place. Some people think that you're crazy. Let me tell you one thing.